In hierdie week se ANT vleisprysoorsigg moontlik gemaak deur Antrowet en Fieldnet Pivot Watch, gaan kyk ek bietjie na langer termyn prysverwagtinge vir speenkalvers en ook na die impak van Namibië se uitvoere op ons plaaslike markpryse. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. In die beesvleisbedryf sien ons dat die nuutste speenkalfprys dan verder gedaal het die afgelope week, met die nasionale gemiddelde prys tans op R31.45 per kilogram. Laas jaar die tyd het die prys amper 9% hoër verhandel op R34.47. Die prys in die Oos-Vrystaat staan tans op R32.10, terwyl die gemiddelde prys in die Noord-Kaap gestyg het na R30.83. Die A23 karkasprys daal dan ook laasweek na R54.80 met die C-graadprys laer op R41.71. Dit lyk daarom of speenkalfpryse ten minste nou stabiliseer en dalk so bietjie verbeter het op die weekveilings. Uit die handverkope van speenkalvers tussen 200 en 250 kg is tans op R31.33 per kilogram, terwyl die nasionale gemiddelde prys op die weekveilings sywaarts op R29.33 per kilogram verhandel het laasweek. Op die weekveilings het kalvers onder 200 kg gemiddeld op R29.38 verhandel, terwyl swaarder kalvers bo 250 kg op R27.47 verhandel het. Verskalverpryse is tans onder baie druk veral. Gegee die nuutste inligting, dink ek dat ons dalk nou sywaartse pryse kan sien vir die volgende week of twee, maar dat ons dan beter vraag kan sien wat die gemiddelde prys kan begin opdruk, soos ons na die middel van Oktober toe beweeg. Maar weer eens, hierdie prysbewegings behoort egter baie gering te wees. Ek sal byvoorbeeld nie diere probeer terughou en wag vir 'n beter prysie, maar dalk as jy bietjie gewig kan aansit, kan dit dalk vir jou positiewe resultate oplewer. Slagpryse kan moontlik nou eers afwaarts neig. As ons bietjie na die langer termyn prysverwagtinge gaan kyk vir bees oor die algemeen, gaan ons dalk eers weer 'n droër tydperk moet trotseer wat dalk die kudde weer bietjie kleiner gaan maak en die aanvanklik natuurlik die pryse dan op 'n laer vlak kan hou. Daarna sal ons dalk weer beter pryse eers weer in die markte kan sien. Wat ook nie op die oomblik help nie, is dat Namibië een van die ergste droogtes beleef in dekades wat hulle uitvoere na ons baie hoog hou en addisionele druk op pryse sit. As die verbruiker egter verligting gaan kry as gevolg van 'n laer rentekoers binnekort, kan dit weer die mark ondersteun van die vraagkant af. Ek dink wel dat volgende jaar se pryse bietjie beter kan lyk, maar eintlik net omdat ek dink dat daar minder invoere van Namibië moontlik gaan wees. Ons groot aanbod behoort egter te keer dat ons baie hoër pryse sal sien volgende jaar. Die ontwikkeling en uitbreiding van die uitvoermarkte kan hierdie probleem dus direk aanspreek en 'n baie goeie ding vir ons plaaslike mark wees. In die skaapbedryf het die stoorlandprys dan ook verder gedaal laasweek na R39.43, wat dan so 0.5% bo laas jaar se prys tans is. Die gemiddelde prys in die Suid-Vrystaat verhandel op R39, terwyl die Noord- en Oos-Vrystaat prys gestyg het na R40.10 per kilogram. Baie interessant is dat wanneer ons kyk na invoere vanaf Namibië, veral vir skaap, het dit die afgelope 2 jaar rekordvlakke bereik net voor die winter elke jaar, of in April en Mei maand. Dit is ook weens die droogte nou daar. Invoere behoort egter nou redelik skerp te daal en kan ons dus moontlik van volgende week af weer beter lampryse begin sien in die mark. Lampryse behoort dan in 'n opwaartse tendens te bly tot met die begin van Desember hierdie jaar. Die A23 prys het dan gedaal na R89.35, terwyl die C23 prys daal R64.48 per kilogram. Die A-graadprys kan nou stabiliseer en weer styg soos ons nader in Desember beweeg, terwyl C-graadpryse verder kan daal tot die middel van Oktober. Op die tweede wolveiling laasweek het die wolmark dan verder teruggesak weens die rand wat sterker gebly het,
as ook laer internasionale wolpryse. Die gemiddelde Cape Wool's Merino aanwyser het met 2% gedaal na 'n skoonprys van R159,30 per kilogram met gesertifiseerde wolpryse 2% laer op R160,71 per kilogram. In Australië is pryse af met 2,34% na 1087 Australiese sent per kilogram met vraag op hulle veilings wat dan ook baie traag was. Die sterker Australiese dollar teen ander geldeenhede het natuurlik ook nie hierdie saak aangehelp nie. Laer aanbod volgende week kan moontlik pryse weer bietjie ondersteun. As jy volgende week 'n draai by Nampo Kaap gaan maak, moet jy nie die Zematic stalletjie misloop nie. Hulle is by standplaas 119 en kan presies vir jou wys hoe FieldNet Pivot Watch jou lewe gaan makliker maak. FieldNet Pivot Watch moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Die ex-abattoir hoendervleispryse daal weer die afgelope week met die gevriesde prys nou op R34,93, varspryse daal na R33,78 met die EQF prys laer op R30,57. Die persentprys bly op R18,80. Daar is nog baie opwaartse potensiaal vir hoendervleispryse oor die volgende 2 maande en kan hierdie prys dus nou weer begin styg. Die nuutste spekvarkprys styg ook laasweek na R31,73, vleisvarkpryse beweeg baie sywaarts na R32,13, terwyl die nuutste worsvarkprys gestyg het na R24,98 per kilogram. Daar is verseker nog opwaartse potensiaal vir varkvleispryse tot middel Desember, maar lyk dit ongelukkig nie of ons laasjaarse prysvlakke hierdie jaar gaan sien nie. Die nuutste grootbokpryse het dan gestyg na R49,22, kleinbokpryse staan tans op R66,06, terwyl bolkoeipryse styg na R46,01 laasweek. Die verwagting is dat ons dalk nou 'n afwaartse prystendens kan begin inbeweeg, soos ons nader aan die einde van die jaar ook natuurlik beweeg. As ons kyk na die nuutste voerpryse, die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys dan onveranderd gebly op R3,700 per ton, weens relatief min produk wat skuif op hierdie oomblik. Hooibalpryse styg wel met haverhooi op R2,700 per ton soos die eerste hooi in die mark inkom en grondboontjie hooi wat steeds op R2,400 per ton tans verhandel. Ons gaan min of meer oor so 2 weke 'n nuwe lucernpryse en nuwe nuus oor die lucernmark kry wanneer die mark begin afskop. Die chopmark het 'n laagtepunt bereik so week of wat terug, maar word nou weer opgetrek deur hoër witmieliepryse. Die gemiddelde prys vir die week is rondom R4,000 per ton, maar is daar reeds pryse so hoog soos R4,300 in die mark en kan die gemiddelde chopprys dus nou opwaarts neig. Ons lewende hawe verslae word moontlik gemaak deur Zoetis, Molatek en die RMIS. Gaan kry nou jou verslag op amtrends.co.za. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Antrovet en FieldNet Pivot Watch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.